maats, baie welkom terug by Gertjie se uitstappie. Kom ons kyk wat het verder gebeur. Gertjie klim teen die rivierwal uit. Daar staan 'n trop koeie, rustig en wy. Hulle het ook nie sy ma gesien nie. Gaan terug rivier toe en swem in die rigting waar jy vandaan gekom het. Dan sal jy die plaas kry, sê hulle. Dis 'n goeie plan, sê Gertjie. Dis te moeilik om stroom op te swem. Gertjie besluit om al met die rivierwal langs terug te loop. Hy's nog klein en sukkel om tussen die hoë gras deur te vleg. Dit begin donker word. Gertjie kan nog nie die plaaswerf sien nie. Hy begin moed verloor. Die maan en die sterre blink in die swart hemel. Gertjie is poot uit. 'n Groot traan rol oor sy wang en hy snik saggies. 'n Ou uil wat op 'n boomtak sit, sien die klein eendjie. "Hoekom huil jy?" vra die uil vriendelik. "Vertel my waar jy vandaan kom. Miskien kan ek jou help." Gertjie vertel vir uil alles wat met hom gebeur het. "Ek sal jou help om die plaas te kry," sê uil. "Klim op my rug, dan vlieg ons al met die rivier langs." Die wêreld lyk vir Gertjie baie mooi bo van uil se rug af. Hy sien die bos, die weiveld en die kronkelende rivier. Skielik herken hy die plaaswerf. "Daar is dit!" skree hy, maar al die ligte is dan af. "Hou net moed," sê uil, "ons is amper by jou mamma." Mamma eend en al die ander diere het die hele dag lank na Gertjie gesoek. Nou dat dit aand is, sit almal bymekaar in die skuur. Hulle troos mamma eend wat sonder ophou huil. Skielik hoor hulle 'n stemmetjie by die deur. "Mamma, is jy daar? Dis ek, Gertjie." Almal is verlig en bly dat Gertjie veilig tuis is. Die diere bedank uil vir sy hulp. Voordat hy weer na sy boom toe vlieg, gee uil vir mamma eend en Gertjie 'n bietjie raad. "Van nou af sal jy altyd 'n oogie oor die stouter moet hou, mevrou eend, en jy, Gertjie, moet leer om minder verstrooid te wees." "Ek sal dit nooit weer doen nie," beloof Gertjie vir sy ma. Hy gaan lê styf teen sy boeties, knus onder mamma eend se vlerke. Onder die blink sterre raak hulle gou aan die slaap.